Hallo maats, baie welkom by ons volgende storie. Ons is by les 8 vir die tweede kwartaal. En die titel van ons storie vandag is Water uit 'n rots. Water uit 'n rots. Ons boodskap is dat ons aanbid God wanneer ons hom vertrou. En die geheetek sê, vertrou altyd op die Here, want die Here is 'n veilige toevlug. Jesaja 26 vers 4. En net weer die boodskap, ons aanbid God wanneer ons op hom vertrou. Was jy al ooit sonder water? Verbeel jou hoe dors jy sal wees. Jy sal heeltemal ontsteld en ontevrede wees. Jare gelede het God Moses beveel om die Israeliete uit Egipte te lei. Moses het dit gedoen, maar hulle het waterprobleme gehad. En dit is wat gebeur het. Die Israeliete was sonder water. Alweer. Hulle begin toe kla teenoor Moses. Alweer. Waarom het jy ons uit Egipte uitgebring om hier in die woestyn te kom sterf? Het hulle gemurmureer. Hier is niks lekker om te eet nie en daar is nie water om te drink nie. Hulle het nie net een of twee maal hieroor gekla nie. Oor en oor en oor het hulle gekla terwyl hulle stemme al hoe harder en harder geword het. Hoeveel keer het Moses dit al gehoor? 40 jaar van tevore het die mense al daaroor gekla. Toe het God Moses beveel om die rots te slaan en water het uitgevloei. Liters en liters water het uitgevloei en dit het aanhou uitvloei uit die rots, solank die mense daar was. Nou was hulle alweer sonder water. In plaas daarvan om op God te vertrou, dat hy in hulle behoeftes sal voorsien, het hulle gekla en gemurmureer en Moses het soos altyd na God gekeer vir hulp. God het van Moses beveel om sy wandelstaf, sy kieri, te neem en sy broer Aaron te roep. Hulle moes al die mense by mekaar maak. Praat met die rots voor al die mense en daar sal water uitvloei, het God gesê. Moses was geduldig vir 'n baie lang tyd, maar nadat hy na die Israeliete se klagtes moes luister vir 40 jaar, het hy genoeg gehad. Hy was kwaad, hy was moeg vir hulle gekla. Hulle het weer gewys dat hulle nie op God vertrou nie. Moses was so geïrriteerd dat hy vergeet het dat het God was wat al die wonderwerke laat gebeur het. God het 40 jaar gelede die water uit die rots laat voorkom. En net God kon het weer laat gebeur. Maar Moses het vergeet. Hy het gedink hy kon water uit die rots laat vloei. Luister julle rebelle, moet ons vir julle water uit hierdie rots laat kom? Moses het geskree op die mense. Hy het nie met die rots gepraat soos God hom beveel het nie. Hy het sy arm opgelig en die rots twee keer met sy kierie geslaan. En God het die water laat uitvloei. Moses het dalk vir 'n oomblik baie tevrede gevoel met homself. Hy wou dalk vir 'n lang tyd op die mense skree. Dit het dalk goed gevoel om die rots te slaan. Maar Moses het die indruk geskep dat hy en Aaron die mag gehad het om die water uit die rots te laat kom. God was dus onteer. Indien Moses gehoorsaam was, sou dat die mense herinner het, dat hoewel Moses die leier was, hy sy instruksies van God gekry het. God het weer gepraat in sy kalm, sagte stem. Moses, jy het my nie vertrou nie. Nie eers genoeg om my as heilig te eer voor al die Israeliete nie, het God gesê. As gevolg daarvan, sal jy nie hierdie volk in die beloofde land inlei nie. Onmiddellik het Moses besef wat hy gedoen het. Hy het ook vergeet om God te vertrou. Hy het vir 'n oomblik vergeet wie regtig die leier van Israel was. Vir 40 jaar het Moses en Aaron swaar gekry in die wildernis. Vir 40 jaar het hulle God se volk gelei, maar Moses en Aaron kon nie in die beloofde land ingaan nie. Die Israeliete moes leer dat wie ook al hulle leier was, daardie persoon God volkome moes vertrou en al sy bevele gehoorsaam. God wil hê dat ons hom moet eer en aanbid. Hy wil hê dat ons hom moet vertrou. Hy wil hê dat ons moet weet dat hy elke dag by ons sal wees. Ons aanbid hom as ons doen wat hy vra. En ons aanbid hom as ons vertrou op sy leiding.